Hi, my naam is Thiart en ek vertolk die rol van Bobby Franklin in Frans Swart se skreeusnaakse klug, my vrou se man se vrou, wat by die Atterburyteater speel van die 1ste tot die 6de Februarie. So kom kyk dalk hoekom Bobby nie moet DIY nie. Besoek seatme.co.za of myvrou.co.za. Sien julle daar.